nisBOERE word met trots geborg deur Laeveld Agrochem en JAC Motors. SAAM, boer ons vooruit. Hier sal jy boer. Hier sal jy boer. Mense met ruimte harte, dis op die spyskaart in ons program vandag. En Appels vir die plaaslike en die uitvoermark. Hallo, ek is Philip Venter. En ek is Kona Liebenberg. Welkom by nisBOERE. In hierdie episode van nisBOERE. Dig by Port Elizabeth is 'n plaas waar hartsmense 'n veilige heenkome vir hawelose mense geskep het. Die storie strek reeds sowat 60 jaar en hier kry die landbou nuwe betekenis. Daarna vertrek ons na die pragtige Vooruitsburg omgewing waar ons by 'n familiegedrewe appelboerdery meer oor hierdie bedryf leer. En om mee af te sluit, leer ons meer oor landbouopleiding. By Agri Skills Transfer in Cullinan val die klem op sowel teoretiese en praktiese opleiding, veral vir mense wat min of geen agtergrond van die verbouing van spesifieke gewasse het nie. Hier is Corne en Philip. Hallo julle, nogmaals baie welkom. Corne, ons kop ons program af vandag met 'n besoek aan daai Lake Farm. Dis vir my nogal 'n hartstogtelike storie hierso. Wat dink jy daarvan? Beslis ja, ek en jy was self immers daar. Ja. En Philip, nee, het raak regtig jou hart en maar dis ook vir my so bemoedigend en verblywend om te sien daar is nog mense in ons land wat regtig so omgee vir hulle medemens en maar hand in eie boesem gesit het en begin planne maak het. Geniet hierdie bydrae julle. Ja, ons het inderdaad nie Lake Farm Center begin nie. Ons is maar 'n vlagdraer vir 'n projek wat sowat 60 jaar gelede geïnisieer is. Toe 'n klompie ouers wat verstandelik gestremde kinders gehad het bymekaar gekom het en besluit om in groepsverband 'n hawe te vind waar daar na hulle behoeftes omgesien kan word. En ons probeer maar net die goeie werk wat histories gedoen is net voort te sit en op te verbeter. Ons inwoners uiteraard kry nie skoolopleiding nie. So ons moet hulle altyd probeer intellektueel stimuleer. En dit geskied in verskillende fasette. Ons het sportdae, ons het danse wat ons hou, ons het paasfeeste wat ons hou, ons het orkes wat uit ons inwoners uitkom. En dan het ons ook interne aktiwiteite, pottebakkery, ons het 'n kommersiële kombuis, dit is deel van ons finansiële arm, wat ons produkte word landwyd versprei, wat ons self produseer. Ons het ook die koffie kombuis, wat ons Saterdag en Sondag bestuur, en dan natuurlik uiteraard ons landbouinisiatief, waar ons die tonnels het, wat ons uiteraard nie ons mense gebruik as arbeid nie, ons gebruik hulle om hulle te stimuleer, bietjie in die buitelug te kry, bietjie fisiese aktiwiteite aan bloot te stel, maar om hulle soveel as moontlik buite te kry. So ons, in terme van aktiwiteite, is dit uiteenlopend. Ons raak ook betrokke by gemeenskapsaktiwiteite, ons gemaak strande skoon, ons probeer deel word van die gemeenskap waar binne ons woon en waar daar soortgelyke aktiwiteite is, probeer ons ook terug te ploeg in die gemeenskap wat ons uiteraard ondersteun. Ons landbouprojek is kommersieel en dit word gedryf deur 'n winsmotief. Ons inwoners wat hier werk is suiwer vir stimulasie. Ons neem plaaslike mense in diens, hoofsaaklik vrouens, uit die gemeenskap, uit die omliggende gemeenskap uit, hulle raak betrokke en ons het ekspertise in die boerdery wat aan bestuur staan. Ons verpak self, ons versprei self, ons doen ons eie bemarking. Ons het 'n volle geïntegreerde kommersiële proses. Ons is nog nie op groot skaal nie, maar ons is besig om in 'n rigting van groot skaal te beweeg. Ja, ons boer met verskillende kruie. Ons het jou cayenne chilies, jou cherry tomaties, spinasie, al jou frilly lettuces, jou crisp lettuces,
Ja, ons het 22 verskillende varieties wat ons hier op die grond het van ons. Ons is so 3 hektar wat ons mee onder buitelande het en ons het so 1000 square meters onder tunnels en so 1 en 2 shade houses en so aan ook, ja. Ja, wat ons doen is ons koop saad aan. Ons het ook 'n goeie verhouding met een van ons soiling companies wat ons soilinge supply. Maar aan die ander kant bedoel ons om 'n goedkoper mark in te kry, doen ons die saai ons self ook. En dan van die soilinge af gaan dit deur op die regte tye. Winter is dit 'n bietjie langer, maar in somer vat dit 'n bietjie vinniger. Dan van soilinge af kom dit land toe, van land af behandel ons dit maar en van daar af gaan dit mark toe. Hier is so 88 inwoners wat ons hierso het. Ons harte almal lê vir hulle hierso. Ons wil hulle wat doen hulle self-sufficient, wil ons hulle laat deurdruk. Ons doen dit letterlik net vir hulle. So ja, dag en nag gaan ons harte uit na hulle toe. So ons wil dit definitief net maak werk. Ons suksesstorie is primêr, ek dink dat ons oor 'n tydperk van 60 jaar na, kom ons noem dit hawelose mense te kyk. En ons hou hulle gelukkig, ons gee vir hulle goeie gesinsverband, ons gee vir hulle sin in die lewe, ons gee vir hulle toekoms, wat hulle andersins nie sou gehad het nie. Daar is nie 'n ander plek waar jy hulle kan gaan. Maar as ons nou gaan kyk, die inisiatiewe wat ons op mee begin het, waar ons begin om kommersieel te begin bedryf. So ons is nie net meer 'n inrigting nie. Ons is 'n inrigting met 'n wat nou 'n winsmotief gaan begin kry. En ons boerdery moet vir ons terugploeg sodat ons beter na ons mense kan kyk en dat ons beter fasiliteite vir hulle kan skep. Hierdie storie laat mens dink, né, Corneille? Ja, effe skuldig voel, maar ook baie trots om te sien dat sulke mense wat sulke mooi planne maak. Wat dit op neerkom is dat mens moet geld maak. Jy moet winsgewend wees. Jy kan nie heeltyd afhanklik van ander wees nie. Ja. Jy moet daai ekstra geldjie kan genereer en ek weet ons betrokkenheid, Corneille, kan jy 'n bietjie meer oordra. Beslis ja, Philip, dus daar was lekker te sien. Hulle het self probeer. Hulle het ook begin met speserye en krye en nadat ons daar weg is, het ons 'n baie groot ooreenkoms vasgeteken met 'n groot speserymaatskappy wat gesê hulle koop omtrent alles wat jy kan produseer. So nou kan ons teruggaan hulle met 'n tasbare plan. So hoorie, laat waai, daar is iemand wat in die tou staan het by julle sal koop. Ja, want op die einde van die dag moet jy winsgewend wees. Want daai ekstra geldjie kan jy terugbloek om mense te help, soos wat ons nou hier gesien het in jou gemeenskap. Philip, presies nie, dit is nie so, mense het ongelukkig geld nodig om probleme op te los, maar hulle het darm self probeer en begin met die krye en speserye en nadat ons was, het ons nou 'n afnemersooreenkoms vasgeteken van iemand wat alles wat hulle kan produseer gaan opkoop. So dit is 'n plan wat werk en is weer eens landbou en 'n nisgeleentheid wat iemand gebruik het om baie mense se lewens positief te verander. Sonder twyfel, Corneille. Sien julle net hierna. Net hierna, ons kuier by 'n gevestigde appelplaas in die pragtige Vooruitsburg omgewing. nisBOERE word met trots geborg deur Laeveld Agrochem en JAC Motors. nisBOERE word met trots geborg deur Laeveld Agrochem en JAC Motors. Welkom terug. Nou gaan kuier ons by 'n familieboerdery daar in die pragtige Vooruitsburg omgewing waar hoofsaaklik met appels geboer word. Die boerdery se geskiedenis strek terug na die jare 1948 en vandag word daar 'n verskeidenheid van variëteite van appels verbou vir die plaaslike sowel as die uitvoermark. Geniet die insetsel. Started with my great-granddad in 1948. He came across from Lesotho and he bought the original farm, Sheridan. And we are now, myself, my brother and one of my sisters, are 4th generation farming these farms, and with our kids being the 5th generation. So since 1948, the farms have been in the family name and have increased over the years as we've expanded the business. The farm is made up essentially of 2 enterprises, profit enterprises, being the Appels
the fruit division, and then the dry land, the cropping division, which includes seed potatoes. And the reason we've gone with apples, essentially it started in the early 90s as just a form of finding a crop that we could export, giving ourselves a bit of exposure to foreign income at the time. And it's just grown from then. From 1992, the first orchards were planted. And today we have 120 hectares of apples. And on the cropping side, we've specialized in seed production for potatoes. And there we're doing about 50 hectares of seed potatoes. And the rest of the lands are used for dry beans, speckled sugars, as well as soybeans, wheat and maize. And that's used in rotation, and that is not irrigated. And there's about 1,500 hectares of that in production. We've planted all the cultivars, starting with Royal Gala. There are 9 different cultivars that each just come in on their own window, giving our production season starting in January. We start picking about the second week of January, and we pick through to the end of April with Pink Lady and Sundowner coming in at the back. And then we've got all the cultivars in between. And the reason for that is really to utilize the packing and handling and all the facilities we do have, just to make sure that we can use it for a longer period. And that being said, we're also looking at investing in longer term storage for the apples. And again, just to give us more prolonged supply into the market and not to be as seasonal as what we are at the moment. So we, as a farm, and I think it's something we've inherited through the family and from our father and from his father, is we value long-term relationships. So the customers, the people who we supply, we value long-term relationships. So on the apples specifically, export, we have a good relationship with Cape 5, based in the Cape, and they do the majority of our exports. Locally, retailers, we use Pick and Pay, and they too have been over 20 years of supplying them with apples. In terms of the seed potatoes, we grow for GWK specifically, and then on the other crops, we supply mostly to the co-ops based in the area. I think the benefit of having your own packing and handling and storing facility, it just gives you that extra element of control where you can manage your product, especially with the apples. It's very important for the cold chain. You get to manage it just that much further. You have a say in the marketing of it, which we think adds value to our products. That goes the same with the beans and the maize. In fact, we do cleaning, we do pre-packing of beans and maize into different packaging. Potatoes, we also have a pack house and handling facilities for potatoes, and we feel that it just gives us an added element of control. So at the moment, it is peak time for work, so we are employing just on 400 seasonal labourers at the moment, and permanent we at 76 as it stands. But there is work throughout the year. In fact, we've got an average of about 165 people that seasonally work across the year, is what it averages out at. We are optimistic. We obviously have been through highs and lows in the past. We see the challenges. We try and outthink and outbox and outsmart the challenges that are there and do the best we can. But it has been a testing environment. Diesel prices, all the inputs have gone up, so it makes it difficult. But we remain positive and like to think that in the future, Agri will always be important. People need to eat, and we're here to put food on the table. So we'd like to think that we've still got a space in the future. My advice would be that there are opportunities. I think definitely in the agri space, I think it's an exciting space to be in. I think when you look at things like technology, seems to be taking off in the agri space. So I think there's definitely scope to get involved. I think it's to look at the opportunities, work out exactly what you're passionate about. I think the lifestyle suits a lot of people, but it is challenging and it does have its lows, but it certainly does have its highs that make it worthwhile. Net hierna, ons loer in by Agri Skills Transfer in Cullinan. nisBOERE word met trots geborg deur Laeveld Agrochem en JAC Motors.
nisBOERE word met trots geborg deur Laeveld Agrochem en JAC Motors. nisBOERE is elke week op die kassie, net hier op Via. Maar as 'n weeklikse dosis van nisBOERE gewoon nie genoeg is nie, of as jy miskien weer na 'n episode wil kyk en dit selfs met jou vriende en familie wil deel, kan jy. So maak mens. SMS plaas na 32210 en ons stuur vir jou 'n ontvangserkenning SMS sonder verwyl. Klik op die skakel en ontsluit die info-wrap. Vul dan bloot die klein vormpie in, dis super eenvoudig, en stuur weg. Voortaan ontvang jy al ons episodes, plus insiggewende artikels en wenke. Welkom terug. Corneille, voordat ons laaste insetsel gaan doen, vertel ons 'n bietjie hoe gaan met die pampoen. Philip, nee, hy groei nog stewig en ek's baie nuuskierig om te sien tot waar gaan dit gaan. Natuurlik, Corneille, is ons altyd besig om met opleidingsprogramme en ek weet ons is heilig met Agri skills besig. Vertel ons bietjie meer. Ja, presies wat ons nou hier gesien het, selfs met die pampoen, 'n plan sonder die nodige kundigheid en kennis bly net 'n plan. So daarom het ons met hulle hande gevat want hulle is spesialiste in die veld van opleiding en spesifiek in landbou en ek dink met hulle vennootskap wat ons nou aangegaan het, gaan ons nog hoë hoogtes bereik. Kom ons luister hoe hulle opleidingsprogramme werk. Agri Skills Transfer is 'n landbouopleidingsinstansie wat bestaan sedert 2004. Dit merk ons 20ste bestaansjaar hierdie jaar. Ons bied landbouopleiding op verskeie vlakke met akkreditasies deur Agri. Ons bied dit in landboudiplomas, diereproduksie, plantproduksie, sowel as landboudienste en verkope en hierdie is NQF 5 standaard of gehalte of vlakke. Dan bied ons ook kort kursusse, beeste, bokke, skape, hoenders, varke, plantproduksie en ons bied ook vir die algemene praktyk daar buite en vir vennote en ondernemings wat leerlingskappe wil voltooi terwille van hulle skills development levy. Jammer dat ek my Engels meng. So ons is al lank in die bestaan en ons harte is eenvoudig om die beste landbouopleiding te bied wat ons kan bied en mense in die landbousektor te los beter as wat ons hulle gevind het. En dit is in 'n neutedop wat ons benadering is. Ons uniekheid is natuurlik hierdie pragtige praktiese plaas wat in sy ontwikkelingsfase is. Aan die begin van verlede jaar het ons regtig baie begin doen om die plek te verbeter en die hele droom en doel daar agter was gewees om vir studente die beste moontlike blootstelling te gee. Ons doen dit op 'n klein skaal en ons probeer kommersiële landboupraktyke mimiek deur dit te doen, waar ons vir studente al die blootstellings gee van soos vroeër genoem, plante, beeste, bokke, skape, varke, hoenders, braaikuikens sowel as lêhenne. En dan het ons ook onlangs begin met die vestiging van 'n granaatboord met 1500 bome in, waar ons sekere siektes en verskynsels onder vrugtebome kan sien en vir studente van leer. En dan het ons ook ons groente-eenheid wat bestaan uit 'n groenhuis of 'n hothouse, soos wat baie sal noem, en dan ook die area buite wat onder besproeiing is, waar ons verskeie groentes verbou, beet, kool, spinasie, blaarslaai, al die tipe groentes wat 'n ou elke dag in jou bord sal sien. Villa het 'n groot impak gemaak deur die industrie deur fondse te bewillig en vir ons te vra om met 'n voorstel te kom oor hoe ons die beste impak met daai fonds kan maak. Ons het na 'n paar sittings gegaan en gesê ons het 'n paar onder andere ander vennote wat saam met ons werk, soos die van Laeveld Agrochem en ook Agriculture, en hulle produseer en verskaf 'n groentesaadpakkie vir die opkomende boer of selfs die tuisboer wat dan in 'n oppervlakte van 3x5 of 15 vierkante meter vir jou verskeie gewasse kan produseer en so ook tot by sekere meetstawe kan uitkom. Die gedagte was, dan vat ons hierdie saadpakkie, ons leer individue hoe om hierdie ding effektief te laat ontkiem in 'n produk in en ons meet die proses soos ons gaan. Letterlik meet ons die spasiering tussen die rye, die dieptes waarop die saad geplant word, die hoeveelheid vog wat toegedien word, watter ook al agrochemiese stoffe ou later gaan toedien om peste en swamme en siektes te voorkom, maar laat die ou wat wegloop met regte kundigheid wegloop. Ons het toe verder gegaan en gesê ons wil graag hierdie
produkte se opbrengs te meet, soos wat hy dan produseer oor 'n 60 of 'n 90 dae siklus, vat ons daardie opbrengste wat ons oes en ons weeg dit in gewig. Ons weeg dit in sy volumes of in sy kwantiteite, hoeveel het hy geproduseer, en dan gaan ons in ons merk of ons sit 'n randwaarde daaraan. Die gevoel dan is dat so ou met daardie kennis vir homself kan produseer by die huis, wat 'n baie warm tema is, waarvan ons altyd hou, is om vir jouself te kan voorsien, maar hy kan ook aan sy gemeenskap dan voorsien, en dan verder daartoe, kan hy hierdie begin gebruik as 'n ekonomiese eenheid, waarby hy sy gemeenskap bedien, sy eie huis, maar ook vir ander dan kan begin leer hoe om dit te doen, en hulle eie ekonomiese eenhede dan te begin stimuleer. En dit was die gedagte saam met Villa, wat ons dan nou hierso uitvoer in toetssentrums, en dan die studente ook so oplei om dit te kan doen. Saam met Agriculture, Agri Skills en Laeveld Agrochem, bied ons dan ook wat ons noem die Home Veggie Garden aan. Dit is 'n eendag kursus, die teorie word volledig gedek vanaf Groenkloof. Die studente kom dan plaas toe vir 'n praktiese insetsel, waar hulle dan geleer word om hierdie in praktyk te doen, en hulle verlaat daardie kursus met die saadpakkie in die hand. Ons is bitter dankbaar vir Villa en ook organisasies soos Villa, wat dan na ons toe kom en sê, hoe kan ons julle help en waar kan ons hierdie projek bymekaar sit, dat hy volhoubaarheid en ontkieming het. Ek glo dit is die substans van alles, is 'n ding wat ontkiem kan groei. So dit is vir ons krities belangrik, en ons is ongelooflik dankbaar vir so 'n geleentheid. Wanneer 'n ou vat in landbouopleiding op ons diploma vlak, het ons studente wat glad nie van landbou agtergrond afkom nie, of van 'n plaas afkom nie. Befondsing soos daai help ons om daai belangstelling dan te kan kweek met die regte opleiding, en die inset en mentorskap te kan groei na 'n produk wat ons voorbid en hoop in die toekoms, wat sal wees 'n bydraende individu tot die landbousektor, die ekonomie. En daarvoor sê ons vir Villa en al die vennote tesame baie dankie, en ons wil ook ander soos hulle nooi om met ons hande te vat, om nog sulke projekte te kan skryf en saam te werk, sodat ons by voedselsekerheid en volhoubare landbou en 'n ekonomie en leierskap kan uitkom. En dit bring ons aan die einde van vandag se program. Baie dankie dat julle lekker saam met ons gekuier het. Volgende week is ons terug met nog kookwater nisBOERE. Mooi loop, en onthou asseblief om ons nisBOERE te ondersteun. Hier sal jy boer. Dit is jou land, dit is die plank wat jou hart dood maak. Hou net aan glo. nisBOERE word met trots geborg deur Laeveld Agrochem en JAC Motors. SAAM, boer ons vooruit.